Hello everyone. I know this is late, but better late than never. Okay guys, ek hoop julle het 'n lekker dag gehad. Ek is moeg. Ek voel ek wil faint. Maar ja, I'm busy cooking. Making a nice butter bean curry. Guys, you know what? Something strike my mind. It strike my mind. Vandag het ek 'n conversation gehad saam met my administrasiehoof. And you know what? He mentioned that when you die, your death certificate says your name and surname. There's no title. It doesn't say Minister of Sports Renee Botha. It doesn't say Dr. Renee Botha. It doesn't say Professor Renee Botha. But it just says your name and your surname. And he did mention something. He also said that in the eyes of God, we as Christians, or we that do believe, all of us are equal in the eyes of God, and that there's no superior. No one is superior than the other. So ek wil net praat 'n bietjie daaroor. Het my nogals geraak en ek wou vir hom sê, 'n gedagtetjie vir my vlogs, but guys, ja. Ek het al beleef dat, sê nou jy was 'n tuinwerker, né? Jy het nou in die tuin gewerk en nou doen jy aansoek vir 'n ander werk, nou raak jy 'n supervisor. Nou kom jy by 'n ander plek, nou raak jy hoof van administrasie of whatever. And with that title kom daar dan die attitude van "I'm better than you." Nee, jy is nie beter as ek as 'n mens nie. Jy is beter af omdat jy het 'n hoër salaris as ek, het 'n groter huis, jy het 'n beter kar, jy is beter af as ek. But when we speak about equality in the eyes of God, all of us are equal. Niemand daar is beter as die ander persoon nie. Ons almal, guys, all of us makes the same mistakes. We make the same mistakes. We human. Ek kan miskien skelmpies rook en dan gaan daar iemand anders skelmpies overindulge met alkohol of drugs en dan kry jy iemand wat skelmpies 'n verhouding het terwyl hulle getroud is. En dit is alles sonde, né? Nee? Overindulgence is sin. Om jou die tempel af te kraak is 'n sonde. So niemand, maar niemand is superior than the other. Niemand nie. Nie in die oë van God nie. Ja, jy kan beter af as, soos ek gesê het. Jy kan wel af wees, jy kan meer as ek besit, but in the eyes of the Lord, we are all the same. And dit het my regtig geraak toe ek daar sit en hy praat daaroor. And I never thought that he was that deep. I always see this guy as just, you see, the administration head of the administration. But nevertheless, I just want to know why we feel entitled or we feel that we are better than another person. So, for instance, you're going to a company and then you have your certain levels. You have the cleaner, you have receptionist, you have the security, then you have like the director, you have all of these people in certain positions. But as ek nou daar ingestap kom by die gebou en ek is nou die CEO, dan lyk dit half die cleaner moet voor jou buig en "Ooh, meneer," en ah ah. You know what? We have respect for those senior to us. Maar laat ek hierdie ding noem, ek gaan nooit iemand wat hoër as ek is verafgod nie, because you're not a god. As 'n mens is ons almal equal. En ek verstaan nie hoekom ons voel dat wanneer ons in posisies kom dat ek is beter as die ander een nie. My man sê nou ek is net op 'n foon. Ek het nou nie vandag my vlog gedoen nie. Ek is nou by die huis, so ek moet maar lig in my spoor trap. Julle weet ek is onder autoriteit van meneer Philip Botha. So baie streng man. Hy lyk maar so. As jy hom op die oog afkyk, gaan jy sê, "Ooh, Dis 'n sagte mannetjie en dit. Ah. Kom met hom hier by die huis, dan gaan jy sien. Vra maar vir sy dogter en vir my en vir ons seuns. Mr. Botha is glad nie so sag nie. Hy regeer die huis met 'n ysterhand. But yeah. So guys, yeah, I just want to talk about this thing. Whenever you get into a position dat jy meer geld verdien as iemand anders of so, moenie neerkyk op die wat minder as jy het. Ek het vir 21 jaar in 'n hok gebly sonder lopende water, sonder basiese geriewe, sonder 'n spoeltoilet, sonder elektrisiteit. Ek het gebly vir 21 jaar in die Gaatjie in Jamestown waar hulle nou daai posh estate bou aan die Blauklip of Blauklip and something like that. Ek het daar gebly. En ek het min gehad. Ek het minder gehad as ander mense, maar nou wat ek beter af is. And I'm saying I'm better off because I'm in a house with basic needs, electricity, running water, toilet that can flush, everything. So nou kan ek nie voel ek is beter as die persoon wat nou nog in my tjotjombene is nie. Ah, ek kan nie. So I want to say, en ek wil hê ons moet hieroor praat. Dit is 'n realiteit dat mense dink hulle is beter as iemand anders as hulle 'n hoër posisie het as iemand anders. Jy is nie beter as die persoon nie. Jy is beter af, né? So kom ons wees met die, and you know what? Nee, dis 'n topic for another day. Laat ek maar liewer eers stil bly daaroor. Maar ja, kom ons wees wie ons moet wees, humble and serve. We are humble and we serve. Nie dat ons wil bedien wees nie. Ons bedien en dien. Ons is humble. Be blessed.